is die skepping. Hoe groot is U alleenig, Here? Ons almagtige God, die skepper van die hemel en die aarde. Here, net hoe amazing is dit, om net weer so by mekaar te kan wees en net U naam te kan grootmaak. En ons loof en ons eer U daarvoor. Amen. Halleluja, halleluja. Man, ek is alweer so opgewonde vanmôre, dit is so lekker om julle almal weer so te sien. Dit is net amazing, dit is net awesome, asemrowend, om so by mekaar te kan wees, en baie mense, weet ek, is die kerk is nou eintlik oopgestel, maar daar's nou soveel reëls en regulasies en so, en ons het nou besluit, ons gaan, voordat ek nou begin met die woord, laat ek net vir julle verduidelik, ons het nou besluit, ons gaan nou maar eers aanhou, soos wat ons aanhou, laat ons nou sien, ek weet daar is hofsaake aan die gang, en kyk laat hulle nou verkeerdelik die reëls begin toepas het, so ons gaan nou maar sien wat gebeur daar, maar tot tyd en wyl is dit tot die einde van die maand, einde van Junie, wat ons aangaan soos wat ons aangaan, en dan toe net neem vir ons die diens op, en dit sal weer op Facebook en op sosiale media geplaas word, so ek is net, dit is vir my net 'n voorreg om hier so weer saam met julle te wees, maar ek sal julle op hoogte hou as daar enige verandering is, maar ons sal nog steeds elke Sondag 'n diens saam met julle hou, so julle hoef nie bekommerd te wees daaroor nie, dit sal ons elke Sondag doen. Ek wil net vir u ook sê, dit is die woord gaan vandag uit Hebreërs 4, vers 12 en 13 uit is, hy sê daarso, ek gaan hom vir u lees, hy sê, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Hy sê, en hy dring deur tot die skeiding van siel, van gees en van gewrigte en van murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Hy sê, en daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is openbloot voor die oë van hom, van God, met wie ons te doen het. Nou hier in Afrikaans sê in vers 13, daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is openbloot. In Engels sê dit vir my baie beter. Hy sê in Engels sê we stand naked before God. Nou as alles openbloot is, klink dit nou nie so kragtig as wat die Engels sê. Hy sê ons staan eintlik naak voor God. Met ander woorde, daar's niks verberg voor die Here nie. Maar kom ons gaan kyk net gou, laat ons hierdie ding so bietjie breek. Nou, die woord van God is kragtig en hy is skerp. As ons gaan kyk na Genesis 1, hy sê in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Hoe het hy dit geskape? Hy het dit geskape deur die woord te spreek. Dit is hoe kragtig God se woord is. En alhoewel ons vandag sê, hierdie is ook God se woord, is hierdie woord net so kragtig, soos wat God se woord is, wat hy uitspreek. As ons moet dit net kan aanvaar, en dit deel kan maak van ons lewe. Kom ons kyk gou hierso, ons gaan ons so 'n bietjie opbreek, is die woord van God, is verwys na die spraak van God, die gesproke woord, die asem van God wat hy in ons, dit is net amazing, kom ons kyk byvoorbeeld, ek en Antoinette het gister so gepraat met hierdie COVID-19 wat nou mense longe aanval. Dit is die plek waar ons aangeval word, waar the breath of God, die asem van God, wat uit die lewe in die mens ingeblaas het, ingeasem het. Dit is daar in ons longe in. Dit is net amazing, laat ons net kan besef, die woord van God, toe hy vir ons lewe gegee het, en hy gesê, laat daar lewe wees, die wat in ons ingekom het, in ons longe in, dit het gemaak dat ons kan begin asemhaal, en so nou God se woord, mense, ons moet, as ons net na Genesis kyk, moet ons in gedagte hou, dis God se woord, is immensely powerful. Ek weet nie hoe om dit in Afrikaans ordentlik uit te druk, om te sê, God se woord is verskriklik, almagtig en alkragtig. Want hy sê hierso vir ons in Hebreërs, hy sê hy dring deur, hy is so skerp soos 'n tweesnydende swaard. Nou die swaard, ek kom nou weer terug na die woord toe, die
hy spreek lewe, hy is aktief besig, God se woord is aktief besig, God se woord keer nie leeg terug nie, as hy God se woord uitgespreek het, is daar iets wat gebeur, daar is in die skepping besig om dinge te verander, dit is net hoe dit is, die woord wat uitgespreek word, is dit wat ons hier binne in ons voel, begin beweeg in ons harte van verstand verander, en hier binne in ons gees, besig om 'n woeling te maak en 'n verandering te laat plaasvind, laat ons nader en nader aan God kan kom, en laat ons nitty-gritty goed, ons issues wat ons het, en ons sondes wat ons het, en ons die manier hoe ons dink, en die manier hoe ons handel en wandel, laat daai goed begin verander word, daar so 'n beweging, 'n roering, hier binnekant in my siel en binne in my gees, as ek die stem van die Here hoor, of as ek die woord van God begin bestudeer. Hy sê die woord van God is lewend, en hy is aktief. Wat beteken dit? Dit sê ons moenie ongelowig word, dat ons afvallig kan word. Onthou, verlede week het ons gepraat van die harde hart, né? Ons het gepraat van die harde hart, en ons kry harde hart as ons afvallig word van God. En om God se woord lewend en aktief in ons lewens te ervaar, in ons omstandighede en ons situasies, moet ons nie afvallig word van God nie. Ons moet nie ons harte verhard nie. Ons moet ons binnekante oopmaak. Laat ons God se woord ontvanklik kan vind. Ons moet dit kan ontvang met alles wat binne ons is. Hy sê die woord van God ondersoek en hy oordeel dit vir wie dit die woord van God hoor. Elkene van ons wat die woord vanoggend van God hoor, gaan voor God staan, en ons gaan nie kan sê, maar hoor ons gaan nie kan sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Ek het nie dit geweet nie. Ons kan nie, want God gaan ons herinner aan die tydperk wat ons nou is, in die tydperk van 2020, in die grendeltydperk, en gaan vir jou sê, maar jy het geluister na die woord. Ek gaan sê, ons het dit nie gehoor nie. Ons gaan onder oordeel staan ten opsigte van dit, want God gaan vir ons sê, maar jy het geweet, jy het dit gehoor. Jesaja 55 vers 11 sê, hy sê, so sal die woord wees, wat uit my mond uitgaan, uit my is uit God se mond uitgaan. Dit sal nie leeg terugkeer nie, maar dit sal doen wat my behaag. God se woord sal uitgaan, en dit sal gebeur wat hy wil hê moet gebeur. God se woord, as ons God se woord lees, dan sal gebeur wat hy wil hê moet gebeur. Wat gebeur as ons God se woord dag en nag deurgaan en bedink, en daarop mediteer, dan gaan dit nie anders te kan as ons binne in ons kon verander. Onthou jy, ek het die storie vertel van die forensiese ondersoekbeampte wat ateïs was, en hy het God se woord begin bestudeer om te wys dat God se woord, die evangelies nie die waarheid is nie, want sy redenasie was, niemand kan nie die graf uit opstaan. En hy wil gaan bewys dat dit verkeerd is. En hy het in 6 jaar se tyd het hy die evangelies bestudeer. En hy was so 'n klompie maande in hierdie tydperk ingewees wat hy die evangelies bestudeer het. Toe kom hy tot wedergeboorte, en toe kan hy sê, die evidence wat hy het, die bewyse wat hy het, kan nie anderste as om hom die binnekant te verander en sê, maar daar moet 'n God wees nie. Hy het opgestaan. Daar's mense wat getuig, daar is ooggetuies. Mense het so in God geglo en sy opstanding geglo dat hulle bereid was om gemartel te word en te sterwe daarvoor. Dit is hoe hulle dan glo, so iewers moet iets waar word. Iemand sal nie sterwe vir 'n leuen nie. Ek en jy sal nie sterwe vir 'n leuen nie, ons sal liewer te die waarheid praat. Maar ons sal sterwe vir die waarheid. Amen. En sê God se woord is 'n tweesnydende swaard. Dit is die God se woord is 'n wapen. Ons kan 'n wapen van oorlogvoering. Ons kan gaan kyk as ons in Openbaring gaan lees met die slag van Armageddon, as hoor ons Openbaring spreek met ons hier in ons binneste, en hy sê hy gaan op 'n perd wees, en hy gaan net die woord spreek. En die mense wat teen hom is, gaan aan flarde geskeur word en vernietig word.
deur net die woord wat hy spreek. Dit is hoe kragtig, mense, dit is iets om aan te dink. Die woord wat God spreek, gee lewe. Die woord wat God spreek, kan ook 'n lewe wegneem. Die woord wat God spreek, kan skep. En die woord wat God spreek, kan vernietig. Dit wat geskep is. Mense, ons is besig om te speel met ons lewende en kragtige en alkragtige en almagtige God. Ons besef nie in ons, hierdie 3,5 pond grysbrein massa wat ons het, wat dit is ons linker en regte oor is, besef nie die almag van God en hoe kragtig en hoe groot ons God werklik is nie, want ons breine kan dit nie by mekaar vat, hoe groot en magtig ons God is nie. Hy sê vir ons, die woord van God kan alle dinge penetreer. Hy kan indring, dis wat die Hebreërs vir ons sê, hy kom dring in, tussen vlees en bloed, tussen been en murg, tussen siel en tussen gees, tot in die diepste van jou wese, dring daai woord van God in. En ons kan nie anderste, as om hier binne in ons, daai ding te voel wat so begin skit nie. Hy sê, hy skei en hy dring in tussen die materialistiese en die geestelike. Onthou, God het alles geskape. God het die fisiese goed wat ons sien, die materialistiese dinge wat ons kan sien en wat ons kan aanraak. Hy het dit geskape, maar hy het ook die geestesriem geskape. Dis deel van die skepping. En as hy dit geskape het, is hy in beheer daaroor. As hy dit geskape het, en omdat hy dit geskape het, is hy in die mag daarvan, dan kan hy daarmee doen wat hy wil. Dieselfde ek en u is geskape wesens van God, en hy kan met ons maak net wat hy wil. Ons is nie ons eie baas ten opsigte van dit, ons dink so, en ons redeneer so, ek kan my eie lewe neem, want ek is in beheer van, ons het mos nou menseregte, ek kan my eie dinge doen, ek kan doen net wat ek wil nie dit nie, en ek wil nie dat nie, maar dit is nie, ons liggame is nie ons eie nie. Dit is die Skepper se. Hy het dit vir ons gegee, en hy kan daarmee maak, net wat hy wil, en hoe dit ook al sny. Hy sê die hele persoon, die woord van God kom in die hele persoon in ons siel, ons gees, ons liggaam, ons wil en ons besluite, ons emosies, dring hy daar in vers 13, dit is waar hy kom, waar hy sê, open bloot, sê in Engels, it is naked. Hy sê, ons staan nakend voor God. God kan ons ondersoek, soos geen mens of dokter ons kan ondersoek nie. As God vir ons sê, maar hy sien tot in ons harte, verstaan ons dit nie heeltemal nie. Want ons probeer wegkruip hierso. As ons by mekaar kom, het ons maskertjies aan. As ons by mekaar kom, kan ons vir mekaar lieg. As ons by mekaar kom, kan ons onsself voorgee, dit wat ons nie werklik is, die binnekant nie. Ek is so kwaad vir hierdie persoon, ek kan slange vang, maar sy by my kop, hallo, gaan dit met jou? Nee, dit gaan goed met my, want dit weet so, ons maak ons so, ons sit mombakkies op, hier voor almal is ons nou net smiles, en alles is lekker, reg, en ek is vrede, maar tot alle verstande bowe gaan, maar broer, as ek in die kar klim, en ek is hier so uit, dan is die gordgaarde aan die kar, en dit is net moeilikheid, en vloeke, en skel, en skree, en dit is net duivelsdrek wat aangaan, verder daar, want ons loop met mombakkies. Maar God sien deur dit, want hy sien diep binne in ons wese in. Dit is wat gebeur, hy sien hier binne ons, hy ondersoek ons, hy stel ons self bloot, ons word blootgestel aan God, met ander woord, wat ek sê is, hy stel ons bloot, deur na ons te kyk, is ons blootgestel voor hom, want daar is niks wat ons van God kan wegsteek nie. En as ons God se woord begin lees en begin bestudeer, en ons vra vir hom, Here, wys vir my die geheimenisse van hierdie skrif, help my om dit te lees en te verstaan, die verborgenhede daarvan te verstaan, geef my die wysheid, om hierdie skrif te verstaan, laat dit nie net ink op papier is nie, maar dat dit kom en laat hy die tweesnydende swaard is, wat die binnekant begin inspreek. Kom, maak dit aan my oop, en jy sal kom en jy sal sien, stadig maar seker,
begin jy verander, jy begin anders te dink, jy begin anders te sê, jy begin anders te praat, jy begin anders te doen, jy begin anders reageer, jy begin 'n ander liggaamshouding kry, jy begin anders kyk, jy begin anders hoor. Ons moet verantwoordelik handel en ons moet verantwoording doen vir alles wat ons doen. Ons gaan, maar ons moet verantwoordelik wees in die sin van ons moet verantwoordelike kinders van God wees om die regte dinge te sê en die regte dinge te doen wat ewigheidswaarde het en wat nie as ons werke voor God blootgestel gaan word, laat dit nie deur die vuur gebrand sal word en veras sal word nie, maar laat daai goed gesuiwer sal word, deur vuur, en gelouter sal word, deur die vuur van die Heilige Gees en die vuur van God. Dan kan ons oop en bloot voor God staan, sonder om enigstens skaam te kry. En sonder dat hy vir ons gaan sê, gaan weg van my af, jou werke van ongeregtigheid, ek ken jou nie. Maar dat hy na ons kan kyk en sê, mooi so, my goeie en getroue diensknegt, oor min het ek jou aangestel. Oor min was jy getrou gewees, en oor vele sal jy nou aangestel word. En dit is daar waar ek graag wil wees. Ek persoonlik wil daar wees, dat God vir my kan sê, as ek my laaste asem uitblaas, het sy hy my kom haal voor die tyd, of ek gaan sterwe, wat is 'n dag by hom voor hom staan die dag, wat hy vir my kan sê, mooi so, ek is tevrede met jou. As ons kom en ons bely ons sondes, elke dag, mense, ons doen sondes, ons dink sonde, ons doen sonde, ons reageer in sonde, ons is nie sondeloos nie, al dink ons, ons kan onsself, hoe regverdig, ons is nie sondeloos nie, maar ons moet voor God gaan staan en vir hom vra vir vergifnis, want hy sê vir ons in die woord, hy sê, 1 Johannes 1:9 sê, as ons sondes bely, hy is getrou en hy is regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te was vir alle ongeregtigheid. Op 'n ander plek sê hy, ek sal nie weer aan jou sondes dink nie, want jou sondes sal so ver verwyder word van jou, as jy dit bely het, so ver as wat die ooste van die weste is. Hy sê, ek sal nie weer daaraan dink nie, ek en jy dink daaraan. Ek en jy maak onsself oop, laat die duiwel ons kom herinner daaraan, ja, maar wie dink jy is jy om nou hier voor die mense te staan en te kom praat? Of wie dink jy is jy om nou daar soos iemand siek is vir hulle te gaan bid, jy is al vol sonde. Maar as jy jou sondes bely het, staan jy skoon en gereinig voor God, want jy is geregverdig deur hom, en jy is geheilig deur hom. Want hy het gesterf vir my en vir jou. En daar kan ons sê, ek staan hierso, as 'n wedergebore kind van God. Ja, ek weet ek het sonde in my lewe, maar my God is geregtig. Ek kan vergifnis vra vir my sonde. En die duiwel hou nie daarvan as ons dit sê nie, want hy kan nie versoening doen vir sy sondes nie. Hy kan nie versoening doen vir sy rebellie nie. En nou probeer hy iedere mens, die kroon van God se skepping, probeer hy saam met hom in die hel kry. Hy wil saam met hom in die poel van vuur gewerp word, sodat hy nie alleenig is nie. Mense, ons moet besef, God se woord is so skerp soos 2-snydende swaard. En hy dring deur vleis en been, siel en gees. En ons God weet van alles. En hy sal kom. En hy sal ons kan suiwer, as ons hom net toelaat om dit te kan doen. Amen. Ek gaan die vra laat die nagmaal by mekaar, agter mekaar kry. Net op die laaste aand wat Jesus en sy disippels by mekaar was. Jy kan maar aangaan, ek gaan nou maar net so, ek praat nou maar net so, is dat toe hulle by mekaar is, toe sê sy, toe Jesus die laaste keer, hulle het 4 keer wat hulle met die Pasga, met die Paasfees het hulle 4 keer wat hulle 'n glasie wyn drink en broodjie en iets eet en so, en die laaste keer het hy nie hy het nie die brood geëet nie, en hy was ook nie deel van die laaste kelk, van die laaste glas kelkie gewees of die beker nie.
En hy het gegaan en hy het vir sy daar gesit en hy het vir sy disippels gesê en hy het die brood gevat en hy het dit gebreek en hy het sê soos hierdie een brood is ons een liggaam en hy vat vir sy disippels en hy gee dit vir hulle. Hy sê neem eet, dit is my liggaam wat gebreek is vir julle. Jesus het klaar die besluit geneem dat hy gaan sterwe vir die mensdom. En hy het gegaan en hy het die broodjie geneem en hy het dit gebreek en hy het vir sy disippels gegee en hy sê dit is my liggaam. Nou sê ek vir u, dit is Jesus se liggaam. Dit is ter nagedagtenis van sy liggaam wat gebreek is vir my en vir jou. En through his stripes we are healed. Deur sy wonde is ons genees. En dit is wat ek vra vandag is dat jy daai stukkie broodjie vat en laat jy hom eet en vir God sal vra om jou binne te genees. Jou siel, jou gees, jou liggaam, jou emosies, jou wil, jou besluite. Elke greintjie in jou lewe. Dankie Here. Amen. Die strokie. Jesus het ook gegaan en hy het die beker geneem en hy het vir hulle gesê, jy weet, hierdie beker gaan ek nou nie saam met julle geniet nie. So hy het die Pasga nie heeltemal afgesluit nie. Ek wil hê ons moet dit verstaan. Die Paasfees is nie heeltemal, die Pasga is nie heeltemal afgesluit nie. Tot op baie stadium, hy het dit nie afgesluit soos wat dit elke jaar gedoen was nie. Want hy het gesê, hierdie is die beker, dit is my bloed, drink dit. Dit is my bloed. Ek sal nie weer saam met julle die vrug van die wingerd geniet, voordat ons nie weer by mekaar gaan wees nie. Daar was die belofte, uitdruklike belofte, dat hy gaan terugkom. En laat die bloed wat ons drink nou, ter nagedagtenis is die wyn, die druiwesap wat ons drink, die water, maak nie saak wat die ter nagedagtenis is, dat ons herinner aan die bloed wat Jesus Christus vir ons gestort het. Die bloed van hy sê dit is die bloed van die Nuwe Testament, nie die Nuwe Testament van die Bybel nie, die nuwe verbond, die verbond wat God ingestel het, laat die offer wat Jesus gegee, die perfekte offer is, en laat daar geen ander offer nodig gaan wees nie. En hy het dit vir hulle uitgedeel en vir hulle gesê, neem drink, dit is my bloed wat gestort is vir julle, sodat julle verlossing van sonde kan ontvang. En laat julle vrygemaak kan word teen die bande wat die vyand oor ons het. Dit is wat Jesus is. En hy het die beker gelig en het gesê, en hy het die Vader gedank, gesê, Vader, dankie vir die vrug van die wingerd, in Jesus naam. Dankie, Here. Hoe amazing is dit net nie om deel te kan wees van 'n nagmaal wat ons by saam met Jesus, saam met die Heilige Gees en saam met God die Vader, wat ons net kan deel uit daaraan. Mense, dit ons moet verstaan, dit is iets heiligs. Dit is 'n sakrament. Dit is nie ding wat 'n mens ingestel het of wat enige kerk ingestel het nie. Dit is iets wat Jesus Christus in sy persoon ingestel het. En hy het sy lewe opgeoffer en gegee vir my en vir jou, sodat ek en jy in verlossing kan leef, in vrede kan leef, in vrede in ons hier binneste kan hê wat alle verstand te bowe gaan, en dat ons in volmaakte oorwinning kan leef. Amen. Amen. Dankie Here dat ons so weer by mekaar kon gewees het. Ek bid vandag, Here, laat U hierdie mense wat ons almal wat so by mekaar is, Here, laat U elkeen sal seën, Here. Vader, die moeite wat hulle doen om net hier so te kan uitkom en nie te kan sit en die tyd uit te koop, Here, vra ek, Here, om hulle te eer vir dit wat hulle doen, in die naam van Jesus Christus. Ek vra, Here, laat U my nou die seën van U oor hierdie mensies kan uitspreek, Here, en ons weet, Vader, U sal hulle gebede verhoor, Vader, U sal hulle families, U sal hulle self, U sal hulle gesinne, U sal hulle vriende en hulle naaste sal U seën, Here. Vader, U sal die hand van genade oor elkeen uitgestrek hou, Here. Vader, U sal die engele aangaande elkeen 'n opdrag gee om hulle te behoed, te bewaar en te beskerm, Here. Vader, ons weet, Here, U is deel van ons. En dit is net so amazing, dit is net asemrowend om te dink,
dat die skepper van die hemel en die aarde hom bemoei met my. Here, dis net, daar's nie woorde wat ek het kan uitspreek nie, Here. Dit is net amazing. Dit is net genade onbeskryflik groot. En dit is waarvoor ons vir U wil dankie sê vandag, Here. Dat ons nog in die lewe is, Here. Dit is die rede vir laat ons nog in die lewe is om nog 'n verandering en te laat plaasvind in die donker wêreld waarin ons is, Here, en U kan uitleef oralste waar ons heen gaan. Ons loof en ons prys U daarvoor in die naam van Jesus. En ons dank U daarvoor. Ons dank U ook, Here, vir elke moeder, vir elke kind en vir elke vader in die naam van Jesus. Dankie my koning, my Vader, my Here, my Skepper. Ons vra dit in die naam van Jesus. Die volk van die Here sê, Amen. Amen en amen. Nou kan, ek ruik baie lekker kos, hoor. Ek weet nie wie maak dit nie, maar dit ruik baie lekker. Wie maak kos? Ek het geruik, dit kom hier so iewers, dit kom hier so iewers uit. Dan is ek sommer nou nog self honger. Gaan in die vrede van die Here. En wees geseën. Amen.